Nou dit wat ek gister gesê het was seker baie vreemd vir baie mense. Ek het gesê jou goddelike vermoë om jou situasie wat dalk negatief is in die feite en die realiteit te verander, is jou verbeelding. Nou kom ek sê net gou-gou net 'n basis voor ek dit verder verduidelik. Geloof is 'n vaste vertroue op die prentjie en die storie in jou kop, al sien jy dit nog nie in die fisiese nie. Nou wat is dit anders? Hier is die feite en die realiteite, of dit gesondheid of finansies of verhoudings of wat ook al is, wat negatief is, wat jy wil verander. Nou sê daai vers, nou sê die wetenskap, sê ek moet in my verbeelding reeds die oplossing sien asof dit reeds daar is, né? Al sien ek dit nog nie in die fisiese nie, en ek moet daai prentjie begin vasmaak, omrede dit dan my vibrasie word wat ek uitstuur, en dit kan in die fisiese begin manifesteer. Alles begin by jou verbeelding, die droom wat jy het in jou kop.